Geef er maar een groot rooi boek aan. Toch ergens iets voor hierdie vloek. Die blind levensding van die slagoffer moet jij brengen. Lottie, gaan haal oras oop. Spook erom, spook. Nee, ook nie daar nie. Sien jy daar die afgryslike afgrond, die afgryslike grysel. Probeer jy my nou bang maak? Nee, ek probeer net entertain. Ah, het jy vlekke. Toes my miskien. Stop doing it! Stop doing it!